Dit gaan basies oor die inner lewe van drag queens wat mense nie altyd sien nie. Mense sien altyd wat hulle op TV sien, maar hulle sien nie wat agter die skerms aangaan nie. So dit gee vir 'n bietjie 'n blik in die lewe van 'n drag queen in. Wat ek vir die general public wil leer, as ek kan sê leer, is dat baie mense sien drag, soos ek nou gesê het, maar hulle sien net daai een tipe. Ek wil vir hulle wys dat drag is nie, dis nie freaks nie. Dit is actually net 'n hobby, of dis soos jy wat hou van tennis speel. Soos in ek hou daarvan om te drag. Maar dit is nie, jy is nie 'n tennis nie. Jy hou van tennis speel. So ek wil daai, want soos my ma gesê het, sy gaan maar op skiet dat ek dit sê. Sy vertel nie vir baie mense van my TV-show wat nou gaan wys nie, want mense verstaan dit nie. Maar dis juist hoekom ek dit wil doen, is om vir mense te laat verstaan. Die mees essensiële les wat jy vir hulle wil oordra. Om jouself te wees, om jou ware self te wees. Ek bedoel, dit word versier met glitter en sequins en eyelashes en alles, maar op die einde van die dag, ek vat elke contestant in die show en ek probeer sy karakter uitbring en highlight. So ja, ek dink dis wat ek probeer doen, is om jou true self te wees. 1 September 2011, toe het ek myself in rehab ingeboek en ja, dit is nou amper 6 jaar skoon. En dis waar die tattoos van op my Serenity aan die kant is van die Serenity Prayer. Ja. En ja, die roos is maar net pretty. Ja. En die kant het ek, dis my liefde vir die theater, dis my tyk op die happy and sad maskers, en dan die oorloosie is 8:45, wat eintlik 3 September is, en dit is die dag wat ek sober is.